My naam is Tom Smith. Ek is 'n predikant en ek is getroud met Lolly Smith en sy is 'n opvoedkundige sielkundige en ek en sy is mal oor kinders. Ons het self twee kinders, Tyla en Liam, en ons hou baie daarvan om te dink, hoe lyk dit wanneer mens Jesus se ritmes toepas in huisgesinne sodat kinders disippelskap as die avontuur van die lewe kan ontdek. En daarom het ons 'n boekie geskryf wat 7 ritmes ondersoek en dit doen op 'n manier wat fun is, wat kinders oefeninge gee om dit in te oefen en op 'n manier wat hulle dan 'n baie mooi fondasie kan lê vir hulle groei in Jesus. Een van die dinge wat ons agtergekom het is dat baie families 'n vraag het en die vraag is, maar hoe kan ons ons familie geestelik laat groei? En hierdie 7 ritmes is praktiese maniere wat 'n gesin kan inoefen. Die boek beskryf prentjies wat kinders ook maklik kan onthou. Daar's vrae in, daar's aktiwiteite in. Ons het ook hierdie boek gekoppel met 'n beweging wat groter is as net die boek. Daar's 'n website waar ons weekliks vir jou videoetjies gee en allerlei dinge wat julle as 'n familie saam kan doen. Jesus het eendag gesê, hy het gesê kom na my toe. En in Matteus 11 vers 28 sê hy kom leer by my. En dit is so mooi, in een parafrase skryf die ou Eugene Peterson in die Message, come to me and learn the unforced rhythms of grace. En hierdie boekie gaan oor hoe ons hierdie ongeforseerde ritmes van genade vir ons kinders kan leer, sodat ons dan ook gesinne kan word wat die lewe ten volle in Jesus se voetspore kan volg. So ek hoop jy kan die boekie koop en lees en saam met ons die avontuur van hierdie ritmes beleef. Lekker lees saam met ons.